Goeiemôre, dit is Dinsdag die 17de Junie. Vanoggend lees ons saam Johannes 16 vers 12 tot 14. Hier sê Jesus vir die disippels: Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle kan dit nie nou verwerk nie. Maar wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die volle waarheid lei. Want hy sal nie uit homself praat nie, maar hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal toekomstige dinge aan julle bekend maak. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit wat hy van my sal ontvang aan julle bekend maak. Jesus sê hier vir die disippels dat die Heilige Gees hulle nog verder sal leer, dat die Heilige Gees vir hulle nog meer sal vertel oor God en sy koninkryk en hoe hulle dit prakties moet leef en sigbaar maak. Dat die Heilige Gees vir hulle 'n beter verstaan sal gee van wat hy kom doen het. Ons weet dat die disippels nie dadelik alles verstaan het nie. Dat hulle maar bietjie 'n ander koninkryk verwag het as wat Jesus gebring het. Die Heilige Gees is vandag nog by jou en my betrokke om ons te vertel van God, om vir ons bekend te maak wat God wil hê ons moet weet, om ons 'n verstaan te gee van God se woord. En dis 'n verstaan wat groei en verdiep, wat nie altyd dieselfde is nie, maar wat meer word, mate ons in ons geloof en ons verhouding met God groei. Mag die drie enige God, die Vader wat jou geskep het, Jesus wat jou kom verlos het, die Heilige Gees wat in jou werk en deur jou werk, wat God se woord in jou bekend maak, daagliks meer word in jou lewe. Here, dankie dat ons kan saam wees en weet U is teenwoordig. Ja, waar ons op ons eie bid, waar ons dalk saam met geliefdes sit, Here, waar ons as gesinne saam is. Dankie dat ons weet, U is daar. Here, maak nie saak waar in die wêreld ons bevind nie. Hier in Suid-Afrika, dalk op 'n vreemde land in Afrika of dalk iewers in die buiteland. Here, nêrens is vir U te ver nie. Te donker nie, te diep nie. Ja, Here, dankie dat ons in U groot genade en liefde kan leef. Mag ons U Gees se leiding, Here, ervaar elke dag, gehoorsaam U dien. Gebruik ons om U lig uit te dra na buite. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, as gemeente, as gelowiges, mekaar aan U kan opdra en weet, U hoor, U verhoor. Ja, U is die teenwoordige, die Almagtige. God met ons. In Jesus Christus se naam. Amen.